Okay, ons is vandag hier so by Eland Safaris, hier by Toelener se plaas. 'N bietjie voorreg om hier man te bring om 'n bok te skiet op oor die 500 meter. Ons gaan nou kyk hoeveel ver kan ons dit kry. Ons bok vis so tussen 500 en 600 meter. Welkom JP, hier by ons. So ons gaan nou uitgaan, ons gaan 'n bietjie 'n paar skote gaan inskiet. En dan na ons 'n bietjie uitgaan kyk. Dalk kan ons ouetjie daar raak. Wat sê? Cheers. Ja, goed. Well done. Ja, 511 meter. Well done it. Ja, van dollars. Was it all?